Maniera maposa. Met hulle eie soos jy, kan ons nie anders as om rustig te bly. Jy het ons weer eens kom bewys, dat ons welstand is eerste op jou lys. Ons weet dat jy onder baie druk verkeer, maar met elke toespraak het jy ons kom inspireer. Ons weet hierdie stryd is nog lang nie verby, maar ons as Suid-Afrikaners is bereid om dit saam te stry. Ons is ongelooflik trots op jou, al het hulle jou met die maskerstorie uitgejou. Alle sterkte op hierdie pad. Ons as Suid-Afrikaners moet nou hande vat.